Maandag, 23 September hier in prachtige Weskus. Voor my lyk het nou so, die son kom baie vroeër op. Hier is Abo by ons. Dit lyk prachtig, dit is warm. Ek verneem dit sneeuw en reën aan die andere kant van die land. Maar hierdie goeie weer, kom aan na jou toe. Ek keier deels in 'n praghuis in Dwarskersbos en ek spandeer ook ganse veel tyd daar tussen die vrolike gesinne in die karavaanpark hieronder. Ek self het 'n fascinering met die karavaankultuur, alhoewel ons as kinders dit nie gehad het nie. So as jy karavaanmense is, sê my hoe is dit en wat is vir jou lekker? Wel, dit is natuurlik lekker as jou medekampers lekker is. Wat doen jy wat triekie is en tyd spaar en hoe kamp jy? Die reekse wat ons gebinge het, meestal op Apple TV, was Presumed Innocent, Slow Horses, met die onverzettelike Gary Oldman, en dan Blackbird, interessante reeks. Allemaal van hulle, sover. Baie, baie goed. En ons het rugby gekyk. Die bokke in Argentinië, die Latijnse passie en spoed, was weer aanskoulik. Dit het die bokke se beste planne vertroebel. Daar was 'n skop wat verbeur was, wat ons sou laat wen het, en Manie Libbok het hom gemis. Maar die beste rugbyspan ter wêreld wil nie met 'n donderse skop wen of verloor nie. Ons is ore aangesit deur die 7de beste span op die wêreldranglys. Dit is die verleentheid, met of sonder Libbok. Telling was 29-28 vir die Pumas. Dit alles in teenstelling met Jordan Hendricks se 59 meter skop wat die Sharks die oorhand gegee het in die Curriebeker teen die Lions. Well done Sharks. Moet genoem word 127 caps vir die bok. Hierdie bok. Ons bok. Ons leef in die tyd van een van die grootste bokke van alle tye. Eben Elizabeth. Baie geluk. Ook Andre Pollard skuif verby Morne Steyn as nou die tweede grootste puntemaker van alle tye. Rivie is die grootste bok puntemaker van alle tye. Ek weet jy dink dit is iemand soos wie Frik Brian Abana miskien, Naas Bota miskien, is verkeerd. Mossad, se pager gate, of kom ons noem dit, hulle onbevestigde rol in die nietste aanslag op Hezbollah se terroristische pagers in twee richting radio's. Nou, is as het waar is oorlog op 'n nuwe ongeëvenaarde technologische vlak. Mossad word verdink dat hulle honderde pagers onderskep het en in plofstelle omskep het. Dit is toe gedetoneer met lyk my ongekende sukses. Het jy ooit in jou lewe van so iets gehoor? Wel, ek het. Dis die Trojaanse perd, man, uit die Griekse mitologie. Daar is niks nie onder die son nie, maar daai man is nou weer te slim vir ons. Daar by die nuwe huisie in Pretoria, daar ver bo, is dit al 9 maande later en ek pak nog steeds uit en hang nog steeds op en gooi baie weg. Trek is traumaties, sê hulle. Hierdie pracht potloodskets van Dwayne Venter en ander lieflike skilderye van Romy Lee, wat van jou afkom, mense daar buiten. Hulle moet nog op, gee kans, sal spog, sê draai klaar maak. Ek kom af op my standaard 5 foto, wat is dit, graad 7? Ek was hoofseun op Edelman Laerskool en ek was en is nog steeds baie trots op. Die plattelandse bestaan, my goudveld jeug, ek was trompie, ek was patruis, ek was die eile. Hierdie foto is uit so 19, wat sou dit wees, 77, so ek sê. Erns Roots deel met my die Desmond Bales. Top 10 mees gehate horrible white South Africans. Nou is julle ons eie wokie, vryspraak haters, ken, Sloot, Bales, die klomp spissierige kunstenaars, sal ons moet aanvaar dat die twee tannies se top 10 baie wetenskaplik is. Ek is bitter teleurgesteld, ek is nommer 3. Vir die wit woke Afrikaner hater boere verachtelike communis, is Erns Roots nommer 1, wel verdiend. Wouter Basson ons nommer 2 en ek is op 'n tragiese nommer 3. En Rivie's nommer 4, Elon Musk. Jammer Elon! Nou sodra julle swart bevryders en wit marxistiese uitwerk, hoekom ons so graag op hierdie lys wil wees, sal julle vir my Erns Kali en selfs Elon baie beter verstaan. Vir die tweede keer word daar verlede week toe 'n aanval op Donald Trump se lewe geloods, gelukkig minder geslaagd as die vorige ene. Die haatveld tog van demokratiese instellings, media, politici teen Trump moet onvermydelik uitloop op hierdie tipe van ding. Dis moeilik om te sien hoe hy die verkiesing in een stuk gaan maak. Maar as jou teenstanders jou paal skets as die grootste vyand van demokrasie en die gevaarlikste mens op aarde, sal die linkse vertraagdes en die plek wemel van hulle tou staan om 'n koel deur jou kop te jaag. Ek wonder die hele tyd waar was hulle in 2016. Hy was dan al reeds president. Daar het niks gebeur met die demokrasie nie. Geen knoppies is gedruk nie. Geen ekonomie het verval nie. Niemand is gerepatrieer nie. Trouwens, dis onder die don dat daar vrede was in die Midde-Ooste, dat daar gesprekke was met Noord-Korea en met Rusland. Nou is daar oorlog. Daar was 'n gesonder ekonomie as nou. Nou is daar kritiese probleme in Amerika. Die gerug is daar se lek in die Trump-kamp, want
ABC kon byvoorbeeld voorbereid wees op Trump en Harris se TV-debat en vir die tweede keer kon sluipmoordenaars tot op sy drempel infiltreer. Wat die hel gaan aan met julle, Amerika? Ons het ook vyande in Suid-Afrika. Ons haat mekaar, maar ek het geen behoefte om enige Suid-Afrikaners dood te wil maak. Gepraat van op my WhatsApp groep se meningspeiling vra ek toe, gaan Trump wen, gaan hy verloor, gaan hy sterf of gaan hy aftree? En tot gister was hierdie die uitslag. So, ek het 'n klomp groot Trumpers op my WhatsApp groepie. Mag ek weer herhaal, ek werf nie konsensus hier nie. Dis nie my werk nie. Ek het nie 'n party nie. Ek wil niemand koopteer of dwing nie. Ek deel my eie oogmerke op ons politieke lewens. Ek vra alleen vir die reg om te kritiseer dit en die wat my probeer dwing of grief, selfs al beledig ek hulle. Ek vra, ek eis die reg om te mag kies tussen gewoontes, patrone, vlae, liedjies, rasse soos ek kies tussen Ford en Toyota en Pepsi en Coke en Merck en BMW. Dit is wat die self aangestelde linkse Messias jou wil belet. Want hy het 'n plan vir jou lewe en jou kinders. Stap verby. Amerikaanse skoonheidskoningin dien 'n klag in teen Amerika omdat sy as moeder nie mag deelneem aan Mevrou Amerika nie. Kan ek jou dadelik stop, mama? Hierdie is soos om op te dag by 'n Manchester United club en Britannia te dagvaar omdat jy in sokker nie jou hande mag gebruik nie. As die kompetisie gedefinieer word deur reëls, is dit jou plig om die reëls te lees en voor jy deelneem en na te kom voordat jy deelneem. Dis nie jou plig om elke reël te breek asof alle grense onklaar gemaak moet word deur jou, asof alles vir almal tel nie. Dis nie wat 'n kategorie is nie. Sonder hierdie reëls, regulasies en grense ontbind jy die konsep. Daar is mos kompetisies vir jou wat jy as 'n ma, 'n egge, mag aan deelneem. En as jy die reëls kan buig, moet jy dalk volgende keer plek maak vir 'n man met sulke klein knatertjies in die volgende jaar se Mevrou Amerika wat teen jou gaan deelneem. Paul Lukoff is oorlede. Hy is 'n bedreigde spesie akteur wat het lewenslank gedoen het, nie vir geld nie, nie vir aansien nie, maar soos daai Tannie Dulcies en Louis van Niekerks en Gavin van der Bergs, vir die liefde van hierdie Thespiaanse dissipline van toneel en drama. Paul Lukoff, jy is 'n monument in my lewe. Wat is 'n transgender? Man, wie die hel weet. Hier is egter 'n foto van 'n transvender. Ja, ek grap nou, maar ernstig. Weet jy wat, skole is vir my die bakermat van hierdie gender insanity, want dan van daar af aan sal dit jou tuister om elke hoek en draai en elke ander instansie. Ek dink dis tyd dat jy 'n paar idees vir jou beheerliggaam en skole se deurgooi, soos referendum, demokratiese stemme of pak jou sak uit ons skool uit ultimatums. Jy kry nie net rasse, volke, nasies, kulture, geslagte, tale en waardes wat verskil nie. Jy kry ook belastingbetalers, 'n onmisbare groepie. Die ouers wat skoolgelde betaal en ekstra gee vir boomplantdag en 'n nuwe tennisbaan. Ouers wat verplig is om hulle eie verval en kulturele volksuitwissing te moet finansier. Nou verstaan jy dalk die dispuut van Bella beter. Ek moet belasting betaal sodat jy die ruimte waarbinne ek en my mense floreer kan amputeer, afkap by die enkels. Vra die ander belastingbetalende ouers in 'n interne referendum, hoe voel julle? En sal ons alternatiewe nie binêre kleedkamers bou met die geld wat ons uitgesit het vir parkerings en veiligheid en hoër funksie opvoeding? Op Twitter vra Mswazi, as al die blankes dan nou onskuldig is, wie het dan apartheid ge-perpetuate? My antwoord was dadelik. Firstly, you mean who is perpetuating apartheid with more race-based laws than during apartheid. And secondly, whites back then didn't care much to call it apartheid, you know. They were defending a small, dearly fought for and not stolen sovereignty. We have treaties and the graves and the wars to show for it. Our sovereignty against a behemoth of majorities, the British, the blacks, and then the world. Not a minority, an acute minority. We have always been an acute minority, and we have managed to achieve in spite of you. Nou, ek keer het nie als goed nie, ek verstaan nie alles onder apartheid nie, maar ek het 'n veel beter begrip van my voorouers se ware intensies. Boos, voor die voet boos, was hulle nie. Eng, ja, jaloers, ja, besittelik, versigtig, maar toch ook vry, met sterk gedeelde identiteit, vergunnend, kreatief, vooruitstrewend, prestasiegedrewe, vermoeiend en meestal vreesloos as trotse kurators van waardes met 'n kulturele rykdom en 'n ongekende lewenskwaliteit danksy ongekende opvoeding, ongekende gesondheidsdienste, vir hom en sy buurman, elemente steeds afwesig in die nuwe Suid-Afrika. Dis hoekom ek dit ongekendes noem.
Dis jou voorouers se ander verhaal, die een wat ons nie toegelaat word om te sien en te vier en oor te vertel nie. Niemand se voorouers is onfeilbaar nie. Nou hoekom tel net my voorouers se sondes? Die 2024 uitse Afrikaanse musiektoekennings was toe laas woensdag, ek was toe reeds op vakantie, maar wat 'n toonbeeld van hoe gesond die bedryf is, goeie verskeidenheid waardige wenners. Goed gedaan, Willie. En jou wonderlike span by Pretoria FM. Ek kom terug vir Klerksdorp en die glimlagfees en dan nog Brits by die kerkbazaar daar. Ek sal meer details deur die week gee daaroor. Wat 'n enorme voorreg. Net om af te sluit, ons het nie hierdie wêreld geërf van ons voorouers nie. Ons het hom geleen by ons kinders.